Goeienaand, ek hoop dit gaan goed met jou. Ek hoop jy het 'n lekker dag gehad. Ek deel graag vanaand 'n storie met jou oor die liefde. En dis my so mooi storie wat hierdie dame, hierdie jong meisie met my deel, en sy vertel dat van kleintyd af stap sy pad met die Here en haar begeerte is om eendag 'n goeie man te kan kry. En sy bid vir dit en sy vra vir die Here dat sy wil graag 'n goeie man hê. En ag, soos sy tiener word en ouer word, word sy blootgestel aan verhoudings en almal van daai verhoudings is nie goed vir haar nie en dis nie die prentjie van die man wat sy voor gebid het nie en sy het seer ervaar met verhoudings waardeur sy gegaan het en sy sê en haar verhouding met haar huisgesin en die ouetjies wat sy dalk huis toe gebring het, het ook nie altyd lekker verloop nie en hulle het nooit die ouetjies aanvaar nie of dit was net nie altyd gemaklik geweest nie en sy het aanhou bid en vir die Here gevra, maar sy wil so graag 'n maatjie, 'n goeie man hê. En die vrees is dat jy ouer word, dink jy, maar gaan ek 'n man kry? Gaan ek 'n goeie man kry? En sy stuur vir die boodskap en sy sê, "Tannie Sareta, ek is 'n maand verloof. En ek het so 'n wonderlike man ontmoet en al die dinge waarvoor ek gebid het en gevra het, het die Here vir my gegee." En dis so mooi, sy sê, ons is gebedoel vir mekaar, ons is gemaak vir mekaar. En sy sê, hy kom so goed oor die weg met haar gesin en hulle kan saam kuier en partykeer sal hy sommer alleen by haar gesin gaan aandete eet, al is sy nie eens daar nie. En dit is so 'n mooi verhouding en sy besef net dat ons kan na die Here toe gaan met alles. Ons kan vir die Here vra, selfs vir 'n goeie man of vir 'n goeie vrou eendag. En sy het sommer net in haar hart dit nodig om jong mense te bemoedig om te sê, moenie opgee nie, moet nie settle vir iets wat nie van God af is nie. Vra vir die Here wat jou begeertes is. En daar is soveel skrif wat die Here vir ons sê dat ons moet ons begeertes aan hom bekend maak en ons moet met hom daaroor praat en ons moet vir hom dankie sê dat hy daai dinge weet van ons en dis net so 'n mooi storie om te hoor as die Here tog mense se gebede waar maak. So as jy dalk 'n jong dame is of 'n jong seun is wat nou hierdie luister vanaand, wil ek jou sommer net herinner dat jy met God kan praat oor jou trouman of trouvrou. En dat jy vir hom kan vra dat jy 'n goeie een soek wat lekker inpas in jou familie. Moenie bang wees om alleen te wees nie. Moenie settle vir die verkeerde persoon net omdat jy bang is om alleen te wees nie. Ek glo God sal vir jou perfekte maatjie stuur as dit is wat jy vir hom vra. Mag hierdie jou sommer vandag net bless. Hoop jy het 'n lekker aand verder.